In die 80's het die legendarische TV-reeks Ballade vir 'n Enkeling records gebreek. Nou verskyn die verhaal in boekvorm, sonder versagting en speel af in 2014. Jacques Reinhardt, een van die landse gevuldste skrywers, word vermis op die kruin van sy loopbaan. Die soektocht is op loop. Een perdebynest word opgekrap, verraad, vreemde verhoudings en donker geheime. Wanneer verslaggever Karina Hyman by die eindelike rede uitkom vir Jacques se verdwyning, besef sy dis een van die grootste stories van haar loopbaan en dat sy self al nader aan Jacques begin voel. Die regte story in 2014. Die boek Ballade vir 'n Enkeling.